God is moving one more time. God is moving one more time. God is moving one more time on the earth to fulfill His precious word. Every promise we have heard, God is moving one more time on the earth. Move in me, O precious Lord. Move in me, O precious Lord. Move in me, O precious Lord, one more time to fulfill Thy precious word. Every promise I have heard, move in me, O precious Lord, one more time. God is moving one more time. God is moving one more time. God is moving one more time on the earth to fulfill His precious word. Every promise we have heard, God is moving one more time on the earth. Move in me, O precious Lord. Move in me, O precious Lord. Move in me, O precious Lord, one more time to fulfill Thy precious word. Every promise I have heard, move in me, O precious Lord, one more time. Ek groet u vanmôre op Sondag 25 Julie met die woorde van Psalm 27. Die Here is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Here is vir my 'n toevlug, vir wie sou ek vrees? Genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Kom ons verenig in die gebed. Hemelvader, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons vanoggend het om die troon van genade te nader deur middel van gebed. En Here, ons erken dit is die dag wat U gemaak het. En daarom kom buig ons erkentelik voor U. En Here, ons bely dat U groot en almagtig is. Ek bid die Here se seën oor hierdie uitsending vanoggend. Mag U vir ons toevou, o Here, in U liefde. En mag ons in U vrede vind. As ek dit bid om Christus wil. Amen. Liewe gemeente, ek het 'n teksvers wat ek graag met U wil deel na aanleiding van Jesaja 55. En ek gaan net vanoggend die 6de versie van die gedeelte met U deel. Jesaja 55 vers 6. Soek die Here terwyl hy nog te vind is en roep hom aan terwyl hy naby is. Kom ek herhaal weer hierdie gedeelte. Soek die Here terwyl hy nog te vind is en roep hom aan terwyl hy naby is. Die Here seën hierdie skrif op elkeen van ons harte om sy naam ontwil. Amen. Broers en susters, die afgelope paar weke was ons vasgenaal voor die televisie. Wanneer ons gekyk het na die onluste, hoe winkels geplunder word, veral in KwaZulu-Natal en in die Gauteng provinsie. Ons het gekyk na soveel geweld. Selfs mense het hulle lewens verloor. Te midde van 'n dodelike pandemie het al hierdie dinge plaasgevind in ons land Suid-Afrika. Ons het ook geluister na die onlangse taxi-geweld in Kaapstad, waar ook mense hulle lewens verloor het en hoe mense gestrand is wat werk toe moet gaan
en om te gaan verdien. Broers en sisters, een mens kan seker die prentjie meer inkleer en het raak al donkerder en al donkerder voor ons. Op die oomblik is ons nog op hierdie dag afwachtend wat die president vanavond zal aankondig of die kerk weer haar diensten kan hervat, zodat ons weer daar die samenkomstes bij die kerk kan bijwoon. In te midden van het alles sien ons dagelijks hoe hier die pandemie verwoesting saai onder families. Mensen is in tranen gedompel, hartseer. Maar vandaag kom die woord van die Heere vars na my en na u toe. Wat wil ons leer uit hier die tekstgedeelte? Misschien sê ons vir onszelf, maar ek ken die Heere. Ek het die Heere aangeneem as my verlosser en saligmaker. Maar Jesaja moes op een stadium weer die volk herinner, toe hulle ook self deur een moeilike tyd gaan, en hulle daarop wys, soek die Heere terwyl hy nog te vind is, en roep hom aan terwyl hy nog naby is. Liewe vriende, elke groot geleentheid wat die lewe bied, is van verbygaande aard. Dit is soos 'n kers wat besig is om uit te brand. Dit is waar van dinge soos geld, materiële dinge, voorspoed, kennis, gesondheid, selfs liefde, tydelik van aard, wat ook maar wegsmelt, soos in kers. Die tyd om hierdie dinge te ontvang of te gee of te geniet, broers en susters, dit gaan ook gauw verby. Maar bovenal is dit waarvan die grootste aanbod wat ooit na die mensdom gekom het, die aanbod van die ewige lewe in Christus Jesus. Ek het die afgelope tyd beginne lees uit die boek van professor Ernst Conradi, getiteld Waarop dees aarde vind mens God, en binne hierdie boek word daar so baie vrae gevra. Vrae wat 'n mens vir jouself kan beantwoord, en daar is soveel ander vrae wat onbeantwoord maar bly. Maar die aanbod van die ewige lewe in Christus is geanker in die woord, broers en susters. Maar is 'n aanbod wat vandag opstaan en wat uitgaan, maar luister, ook hier die aanbod gaan voorbij. Jesaja 55 is by uitstek een hoofstuk van uitnodiging, en daar lees ons telkens hier die woord, kom. O almal wat dors het, kom na die waters, en hier die woord van uitnodiging weer klink, die bevriende in die Bybel, van Genesis tot Openbaring. As ons lees, toe Noag die ark klaar gebou het, het God hom geroep om in die veilige vesting in te gaan. En in die bekende gelykenis van die maaltijd sê God, kom, want alle dinge is gereed. Christus self sê met die stem van die goeie en die sorgsame herder, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belas is. Dit is die woorde wat die pelgrim met die struikelende voete en die blye oë in blinkende skrif bo die perlpoorte gewaar het. Kom, julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan, terwyl hy nog naby is. En jy weet, broers en susters, hoe waar hierdie woord werklik is. Ons sê so graag, as ek maar nog net dit of dat kan kry, sal ek tevrede wees.
Daar die begeerte wordt vervuld en ons is blij voor een dag. Maar morgen drijven onrust ons weer voort om weer naar iets anders te zoeken. Een ander wens, een andere bevrediging of een andere sensatie. Die dingen van hier die leven stil op die duur te leer, broers en zusters. En ik denk, baie van ons kan vanmorgen daarvan getuig, van die baie teleurstellings wat op ons pad gekom het. Die baie teleurstellings wat ons paaie gekruis het. Maar die een ding wat vanmorgen vaststaan, en waarmee ik u wil bemoedig is, juist dit. Maar God stel nooit teleur nie. Godse brood is die brood van die lewe. En Godse water wat hij gee, is levenswater waar ons kan van drink en nooit weer dors sal kry nie. Broers en susters, lieve vrienden, moenie laat ons hierdie geleentheid vanmorgen voorbij ons laat gaan en ons soeke na hom waar die Christus is nie. Ons moet God opsoek in sy almag. Ons moet onszelf toewy aan onze hemelse Vader en ons moet in sy krag alleen, broers en susters, kan ons ons redding vind. Ons kan deur middel van gebed kan ons God soek. Want God sê in sy woord, roep my aan en ek sal julle verlos. En selfs op 'n ander plek staan daar geskrywe, voordat hulle roep, sal ek antwoord. In Gods woord staan dan oor en oor geskrywe, dat ons hom sal moet soek, en sal ons hom vind. As ons klop, sal daar oopgemaak word. As ons vra, sal ons ontvang. Nie dat God ons alles gee, wat ons vra, en ons weet dit, van die baie dinge wat ons vra, die Heere gee dit op verskillende maniere vir ons. Soos ek weet, om nie alles aan my kind of iemand te gee wat hy vra nie, soveel beter weet ons Hemelse Vader, dat sommige van die dinge wat ons vra, vir ons nie goed sal wees nie, en hou hy dit in sy wysheid en liefde van ons af terug. Soek die Heere, terwyl hy nog te vind is, en roep hom aan, terwyl hy nog naby is. Daar is so baie Bybelfigure, liewe broers en susters, wat die Here ernstig, persone, geloofsvoorgangers, wat die Here ernstig aangeroep het. Ons aardvader Abraham, daar was Moses, Elia, Samuel en Joshua, en dan is daar nog David, wat sy in sy eie ellendige sonde elke keer moes uitroep na die Here toe en die aangezicht van die Here soek. Hoe ernstig het Jesus Christus homself die aangezicht van sy Vader gesoek in die woestijn, in Getsemane, in sy laaste uur aan die kruis, het hy God gesoek in gebed en hy het hom gevind. Misschien sê iemand, ek soek ook, maar ek kan God nie vind nie. Dan vra ons u, soek u hom op die pad van die opregte, die ernstige en die volhardende gebed. En as u dit so doen, dan moet ons volhard en dan sal ons hom vind. Liewe vriende, broers en susters, wat 'n wonderlike gedagte vir ons, wanneer ons God gevind het, dan kan daar berusting kom in ons lewe. Dan kan daar rigting kom op hierdie pad wat vir ons so moeilik is. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is en roep hom aan terwyl hy naby is. Voordat hy laaste stukkie kers was wegspeld, dat hy alreeds die antwoord gekry het. Soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan, terwyl hy naby is. Ja, hoor ons dalk van hierdie oomblik en hierdie dag iemand wat sê, ek wil reg maak, ek wil weer my lewe so inrig,
dat ik die stem van die Here duidelijk kan horen. In hierdie moeilijke tijd van COVID-19 pandemie, dit wat ons ervaar, mag die Here ons daartoe in staat stellen dat ons hom sal vind, want hy is nog so na by ons. In die naam van die Vader, Seun en die Heilige Geest. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Almachtige God en ons hemelse Vader, baie dankie o Heere vir u woord, waarna ons in hierdie dag kon luister. Dankie Heere vir daar die open uitnodiging, wat u nog elke dag, Heere, na ons toe uitstuur, dat ons na u toe kan kom, net soos ons is. Die gesangdigter sê so mooi, onvoorbereid, kan ons na u die Heere toe kom, net soos ons is. Vader, ons dank u vir lewe. Ons dank u Heere op hierdie sondagochtend. Vir alles Heere wat u vir ons beteken en doen. Dank u Heere dat ons self mag weet, daar is net een toevlug en dit is na u toe. Dus kom Heere in ons bely ook en erkentelik kom ons voor u staan. Ons is nie goeie mense nie. Daarom het ons Heere u vergifnis nodig en daarom vra ons u Heere, skenk ons daar die genade. Hemelvader, ons bid nou dat die Heere vir ons sal seën in die week wat sal voorlê. Heere, dit wat ons dan sal wens en dit het ons vra, Heere, dat dit verwesenlik sal word, deur die kragtige werking van God se Heilige Gees. Heere, maak ons dig toe, Heere, met u bloed en bewaar vir ons van nou af tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, kom ons ontvang die seën van die Heere en gaan in hierdie dag in vrede. Nou mag die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die troostvolle gemeenskap van God se Heilige Gees rus en bly met elk een van ons van nou af tot in ewigheid. Amen.